Welkom by ons video oor handelsmerkbou, 'n fundamentele aspek van bemarking. Ons sal ondersoek hoe handelsmerkbou 'n unieke identiteit vir produkte skep, hulle van mededingers onderskei en 'n maatskappy se beeld en reputasie vorm. Handelsmerkbou behels die skep van 'n duidelike identiteit deur name, terme, simbole of ontwerpe. Byvoorbeeld, Nike se herkenbare soos 'n simbool is 'n uitstekende voorbeeld van effektiewe handelsmerk wat dit in die mark onderskei. Maatskappye belê aansienlik in handelsmerke omdat dit hul beeld verbeter en kliënte-loyaliteit bou. 'n Sterk handelsmerk is 'n belangrike bemarkingselement wat mededingers moeilik vind om te herhaal. Handelsmerkbeskerming is noodsaaklik vir die handhawing van uniekheid en herkenning. Firmas gebruik wetlike beskerming en konsekwente handelsmerkpogings om te verseker dat hul handelsmerk onderskeidend bly en sy integriteit in die mark handhaaf. 'n Sterk handelsmerk kan 'n maatskappy se markposisie verbeter deur vertroue en loyaliteit te bevorder. Dit voeg waarde toe bo en behalwe funksionele eienskappe, wat dit 'n belangrike sakebate maak en kliënteverhoudings verbeter. Handelsmerk is meer as net 'n naam of logo, dit is 'n strategiese instrument vir diferensiasie. Deur handelsmerk effektief te bestuur, kan maatskappye 'n mededingende voordeel behaal en langtermyn kliënteverhoudings bou. Om handelsmerk se rol in bemarking te verstaan, is noodsaaklik vir besighede wat daarna streef om uit te staan. Dankie dat u by ons aansluit om die belangrikheid van handelsmerk te verken.